hierdie Sondag op 'n ware getuienis. Die geleentheid van 'n leeftyd moet gegryp word in die leeftyd van die geleentheid. En 'n geleentheid is in kort, as ons opbreek, geleende tyd. That's how my life turned around in a car, nie met 'n auto call, nie met 'n pastor, met iemand wat ek sy lewewyse geken het al jare, wat die Here gebruik het net om te bid vir my. So nie allei goeder wat ons deesdae sien nie, net 'n simpel prayer. Ons kuier lekker saam om 5:00. Moet dit nie misloop nie.